So hoe begin jy nou jou aanlyn besigheid? Stap 1. Daar's 4 programme, die 100, die 300, die 600 en die 900 dollar program. So die eerste stap is nou vir jou om te kies met watter een van die 4 programme wil jy begin. So kom ons werk gou op 'n basis van 4 kliënte wat konservatief is. Ek het laas maand 28 kliënte ingeskryf. So 4 kliënte is konservatief. So kom ons kyk gou-gou na die 100 dollar program. Op 4 kliënte wat jy op jou webwerf 100 dollars verkoop, het jy 400 dollar in inkomste. Dis 'n 7200 rand inkomste. So die 100 dollar gaan vir jou 'n 7200 rand inkomste gee. Die 300 dollar gaan vir jou omtrent 'n 20,000 inkomste gee. Die 600 dollar gaan vir jou omtrent 'n 40,000 inkomste gee en die groot 900 dollar gaan vir jou omtrent 'n 65,000 inkomste gee. Nou, jy moet nou kyk, watse inkomste wil jy hê? Jy kan net dit verkoop wat jy gekoop het. Met ander woorde, as jy die 300 dollar gekoop het, gaan jy net die 300 en die 100 kan verkoop. Jy gaan nie die 600 en die 900 dollar kan verkoop nie, want dis wat jy gaan hê op jou webwerf. So die een wat jy koop en alles onder hom is ingesluit. So as jy die 600 het, gaan jy die 600, die 300 en die 100 kan verkoop, maar nie die 900 dollar nie. Nou die rede hoekom ek gegaan het vir die 900 dollar is twee redes. Die eerste rede, ek wou 'n 65,000 rand 'n maand minimum inkomste gehad het. Dis die eerste rede. Die tweede rede, as 'n kliënt my bel en sê Renet, ek wil nou die 900 dollar koop, wil ek nie vir hom sê oeps, ek het nie die 900 dollar beskikbaar vir jou nie. Ek het net die 300 en die 100. So dis hoekom ek gegaan het vir die groot 900 dollar. Ek is nie spyt nie, want ek het 900 dollar sales. So as ek 4 900 dollar sales het, het ek klaar 65,000. Ek het nou die maand 11,700 dollar gemaak. 11,700 dollar is 210,000 rand, want ek het 10 900 dollar programme verkoop in daai maand. Dis die meeste geld wat ek in 'n salaris nog ooit in my hele lewe ontvang het, in alle eer aan ons hemelse Vader. Hierdie het ek by ons Vader gekry, want ek het 3 uur in die môre by die kombuistafel gesit en bid en gesê Vader, help my, en hierdie was die oplossing, en dit sit ons familie in 'n heeltemal 'n ander bracket. So stap 1 dan nou is, watter een van hierdie 4 programme kan jy nou mee begin? Wat wil jy hê moet jou inkomste wees? En dan jy gaan stap 1 jou program koop sodat jy jou hele stelsel, jou stelsel en alles daarbey ingesluit kan ontvang. Jy gaan dit by my koop as jou bemarker en dis so eenvoudig. Ek gaan net vir jou, jy kan betaal met PayPal of met EFT, jy kan kies, en afhangende van hoe jy wil betaal, gaan ek dan vir jou 'n kwotasie stuur wat jou program se koste is. Onthou, met jou eerste sale maak jy jou geld terug. So ek het byvoorbeeld begin met die 900 dollar program amper 'n jaar gelede. Met my eerste 900 dollar sale het ek my geld teruggemaak wat ek spandeer het. So ek wil amper sê ek het die program verniet gekry. Dis amazing. Van daar af het ek geen risiko nie, want elke keer wat ek die program verkoop of enigiets van die ander 4 programme verkoop, is daai geld in my bankrekening. Ek het nie 'n uitgawe nie. So as ek vir die maand 65, 80, 100,000 rand maak, is al daai geld in my bankrekening, maar ek betaal nie vir die program nie. Ek gebruik die program gratis. En dis hoekom ek sê daar's geen risiko nie. Sodra jy nou jou program gekoop het, die 100, die 300, die 600 of die 900, en sodra jy vir my 'n proof of, maak 'n screenshot van die proof of payment, stuur hom vir my deur. Sodra jy dit gedoen het, dan stuur ek vir jou die link na die Digital Growth Community en dan kom ons by stap 2. Dan registreer jy net een keer, dis 'n lifetime registration met 39 dollar op die Digital Growth Community by Michelle hulle. Daai geldjie gaan na Michelle toe. So as jy 'n besigheid gaan operate, onthou altyd, jy kry 100% profijt op jou produkte. So jou produkte se geld gaan na jou toe. Die 39 dollar gaan na Michelle toe. Dis wat sy gebruik om die website te maintain. Nou, dit betaal jy sommer met jou kaart en jy gaan op die link klik. Dis baie maklik. Sodra jy klaar jou 39 dollar betaal het, so 780 rand, dan is jy op jou Kajabi waar al jou produkte gaan lê en dan kan jy dadelik jou training begin. Jou derde stap. Later gaan jy, wanneer jy jou training doen, gaan jy vir jou domein koop op GoDaddy. Dis jou website adres om jou nuwe website te host. Dis goedkoop, is so tussen 300 en 500 rand in Suid-Afrika. En dit is jou 3 opstelkostes. Sodra jy dit klaar gedoen het, het jy nie weer uitgawes nie. Wat jy dan moet doen is, maak jou eerste sale en maak jou geld terug. Dan breek jy gelyk. Met jou tweede, jou derde, jou vierde sale is alles jou geld, want jy kry 100% profijt. So dis so maklik en so eenvoudig soos dit. So onthou nou, die 100 dollar gaan vir jou 7000 rand 'n maand inkomste gee. Op 4 kliënte, konservatief. Die $300, R20,000 'n maand inkomste. Die $600 gaan vir jou 'n R40,000 'n maand inkomste gee en die $900 gaan vir jou so ongeveer R65,000 'n maand inkomste gee. So nou moet jy gaan kyk, wat wil jy graag hê moet jou inkomste wees? Net so 'n bietjie bemoediging. Niemand van ons het die geld gehad om hierdie te begin nie. Almal van ons moes 'n plan maak. Dot het haar printer gaan verkoop. Mariana het by die familie gaan geld leen. Ellie het van haar ou meubels gaan verkoop. Ek het by FNB 'n lening gemaak. So almal van ons moes 'n plan maak om hierdie geldjie terug te kry of in die hande te kry. Maar met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Jy moet geloof hê in ons Hemelse Vader. Jou deurbraak is nie die Legacy Builder program nie, dis ons Hemelse Vader. Maar jy moet jou vaardighede optel, jy moet jou training doen, jou website opstel en jy word deel van ons span. Ons gaan vir jou help totdat jy begin geld maak. En dit was my finansiële deurbraak gewees. Dit kan joune ook wees. Baie mense vra vir my, wanneer kan ek my eerste sale maak? So gou as wat jy jou website opstel. Adinda het binne haar eerste week haar eerste sale gehad. Party vat 'n bietjie langer. Jy gaan jou eerste sale hê. Onthou, hierdie program is beproef deur 55,000 mense wêreldwyd. Hier sit ek, gaan ek maak vir 'n jaar lank elke dag geld. Nou, as ek hierdie kan doen, kan jy ook. As hierdie my finansiële deurbraak kan wees, kan dit joune ook wees. Jy moet net glo en jy moet net begin. Sterkte daar.